Dis tyd vir Maranatha-land. Hallo oom Carolus, hoe gaan dit? Ah, dit gaan goed met my lente behalwe net dat ek 'n bietjie sukkel vanmôre. Ek sien so oom Carolus, wat sukkel jy so? Maar lente, ek het 'n splinternuwe grasnyertjie gekoop. Ja? En maar dink jy hy wil werk? Ek kry hom nie aan die gang nie. Maar miskien is hy nie reg nie. Miskien moet jy hom terugvat na die winkel toe. Miskien het hulle vir jou 'n stikkende een gegee. Nee, ek dink nie hy is stikkend nie. Ek dink, wag, laat ek net gou dink. Ek sal moet kyk wat sê die handboekie. Hulle gee partykeer hier, laat ek net kyk, hier in die boks moet 'n boekie wees wat vir my presies sê hoe om hierdie masjien te werk, want ek kry hom nie aan die gang nie. Ek het 'n bietjie, hier is die boekie nou. Hier is die Ja. boekie. Lees 'n bietjie wat sê hulle oom Carolus, dis 'n slim plan. Ja, wag 'n bietjie, want jy sien ek kry hom nie aangesit nie. Maar wag 'n bietjie, hier sê hulle nou vir my mooi. Het jy hom aangesit by die muur? Oh, hy is ingesit by die muur, die elektriese draad en die aansitknoppie sit. Oh, hier is die aansitknoppie, lente. Ag nee oom Carolus, ek kan nie glo jy druk die verkeerde knoppie nie. Kan jy dit glo? Hier sit hy hier onder. Ek het hom nie gekry nie. Dis omdat ek nie na die handleiding, die handboekie wat saamgekom het, is omdat ek nie daarna gekyk het nie, lente. Jy sien, 'n mens moet altyd die handboekie lees en die handleiding lees as 'n mens so 'n nuwe masjien of 'n ding koop, dan gaan dit vir ons help om hom goed te gaan gebruik. Ja, want dit staan mos in daai boekie wat moet jy maak en hoe moet jy maak dat die ding kan werk. Dis reg, lente. Nou ja. Laat ek begin om my grasies te sny, want nou weet ek waar om hom aan te sit. Ai, lente, ek is nou so moeg gewerk in my tuintjie met die grassnyery. Ek is nou so dors. Kom saam met my, dan gaan ons 'n heerlike lekker koeldrankie drink. Wat sê jy? Ja, ek is ook dors gekyk hoe hard jy werk oom Carolus. Miskien is ek ook nou baie dors. Natuurlik is jy dors, lente, want dit is ook nog so lekker warm vandag, hè? Ja, en ek moet heeltyd hier in die son staan en kyk hoe jy die gras sny oom Carolus. Ek het nie eers 'n hoed saamgebring nie. Ja, maar toe kom eers aan die gang kry hierdie grasnyertjie, né, omdat ek mooi gelees het wat sê die handboekie, die handleiding, toe weet ek presies hoe om hom te gebruik. Nou ja, lente, wag, laat ek net gou hier in die yskassie kyk. Ooh, sien jy, ek het 'n nuwe yskassie ook. O, dis oulik, maar jy het baie geld gekry ergens oom Carolus. Nee, wat ou lente, laat ek net gou die koeldrankie uithaal. Daar is hy. Maar wat is hierdie bottel dan so warm? My goeie genade, ek het die goed al gisteraand ingesit, lente. Ag nee. Moenie vir my sê hierdie yskas, hierdie nuwe yskassie van my is ook nou stikkend nie, hè? Nee, oom Carolus, laat ek voel. Ja, hierdie koeldrank is nie koud nie. Laat ek net my hand in die yskas indruk. Hierdie yskassie is verskriklik. Hy's warm. Ai, Ag oom Carolus, nee. Is jy seker hierdie is 'n yskas? Dit is verseker 'n nuwe yskas. Weet jy wat, lente, ek het nie die handleiding gelees nie. Ek het maar net hom aangesit en gehoop hy werk. Want ek net kyk, waar is sy boekie? Wag, hier's, ek het hom gisteraand hierso gekyk dat hy hier lê. Wag, hier is hy. Net gou kyk. Net gou kyk. Ai, oom Carolus, jy het 'n groot probleem met nuwe goed wat jy koop. Ek net gou blaai. Right, kom ons kyk gou. Hulle sê hierso, as die yskas nie wil koud word nie, Vat hom terug. Nee, dis nie wat hulle sê nie. Kyk dat die knoppie wat sê hoe koud hy moet wees op 4 of 5 is. Hæ? Die knoppie, Waar is die knoppie? die knoppie wat sê om te kyk hoe koud hy is moet op 4 of 5 wees. Nou gaan ek net gou hier in die yskas. Oh, Lente, kyk, hier is die knoppie. Hy is hier langs die kant, binne in die yskas. Ja? Binne in die yskas en hy's op 1. Ag nee, geen wonder my yskassie is so warm nie, want hy moet op 4 of 5 wees. So een is nie koud genoeg nie. Een is nie koud genoeg nie. Ai, Lentetjie. Nou wat nou, oom Chris? Ek Ja? hou nie van warm koeldrank nie. Lente, ek sal hom maar net moet bietjie kouer maak tot op 4. Daar's hy, daar's hy, daar's hy. Nou ja, nou sal ons eers nou maar kan koeldrank drink. Ons drink maar 'n bietjie water. Ag, so dors. Ek dink ek gaan omval. Nou ja, Lente, uiteindelik het die yskas die koeldrank lekker koud gemaak en dit was nou sommer baie lekker, né? Ja, ek voel sommer nou baie beter, oom Carolus. Dit is baie erg as mens so warm kry en daar's nie iets wat koud is nie. Dis die waarheid. Nou waar jy wat, Lente, hierdie handboekie en handleidings wat ek moes eers gelees het om te sê hoe om met die grasmasjienkie te werk en hoe my yskas moet werk, laat my skielik aan 'n ding dink. Ooh, as oom Carolus mos net sê, dan wil hy vir ons iets vertel wat in die woord van die Here staan. Dis die waarheid, want jy sien, Lente, omdat ek die handleiding gelees het, toe weet ek presies hoe werk die grassnyertjie. Omdat ek die handboekie en die handleiding van die yskassie gelees het, toe weet ek presies hoe werk die yskassie, né? Ja. En Lente, ons het ook 'n handboekie en 'n handleiding en weet jy wat is dit? Oom, ek ken dit baie goed. Wat is dit? Dit is die woord van die Here, oom Carolus. Dis die Bybel. Ja, maats, in 2 Timoteus 3 vers 16 staan daar so mooi: die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, dit sal ons leer, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Dit beteken maar net, dit sal vir ons presies sê wat Jesus vir ons gedoen het en wat dit beteken. Hoe lief het hy vir ons en hoe hy oor ons dink. En dit mag julle nooit vergeet nie. Nou ja, ons moet groet en tot die volgende keer sê ons Maranatha. Halleluja, loof die Heer. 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 Loof die Heer met tamboerijn. Loof die Heer met tamboerijn. Loof die Heer met trompetgeraas. Loof die Heer met trompetgeraas. Loof die Heer met cymbale. Loof die Heer met cymbale. Loof die Heer met stemme. Loof die Heer met stemme. Loof die Heer met stemme. Loof die Heer.